Hallo maats, maats, soos 'n man, ook genoem die bruidegom, bly is oor sy vrou met wie hy gaan trou, die bruid, so is Yeshua ook bly oor my en jou, sy bruid. Ja maats, die Bybel sê, ons is sy bruid, as jy hom aanvaar soos 'n bruid, 'n bruidegom ook aanvaar. Maats, ons het so 'n paar weke terug gesien, Papa God se verlossingsplan vir my en jou is gebaseer op die huwelik. Papa God het tog immers die huwelik ingestel. En Yeshua is die bruidegom wat binnekort sy bruid, ek en jy, gaan kom haal. En dit is een van die grootste beloftes in Papa God se woord. Maar as het jy geweet, dit is nog altyd deel van Papa God se verbond, sy woord, dat ek en jy nie nodig het om ons te bekommer oor wat ons eet, of wat ons drink, of wat ons dra nie, want hy is God, die een wat vir ons voorsien. Ja maats, net soos wat 'n man vir sy vrou wil sorg, so sê Yeshua dat ons nie hoef bekommerd te wees oor wat ons eet, drink of dra nie, want hy gaan voorsien. Dit gaan nog altyd oor die liefde tussen 'n bruidegom en sy bruid, waar die bruidegom sê, as jy my liefde sal wees, beloof ek jou om jou te beskerm, vir jou te voorsien, en ek sal daar wees vir jou, want jy is myne. Ja, Abba Vader bevestig dit reg deur sy woord vir ons. Maar so hoor gou-gou, Abba Vader se woord sê, Yeshua die bruidegom kom haal sy bruid soos 'n dief in die nag. Dit gaan vinnig gebeur. Dit sal baie skielik gebeur. Die woord sê, in 'n oomblik, in 'n oogwink. Ja, die Griekse woord vir oomblik of oogwink is atomos. Maats, atomos beteken ondeelbaar. Nou, in wetenskap is daar huidiglike horlosie wat 'n 7 miljoenste van 'n sekonde kan aandui. Dit is baie vinnig. Maar hierdie horlosie kan nog steeds nie atomos vir ons wys hoe vinnig Yeshua ons gaan kom haal nie. Maats, so hoekom dink julle gaan Yeshua ons, sy bruid, so vinnig kom haal? Is dit moontlik? Omdat Abba Vader se oordeel dan gaan kom op die aarde. Maats, in 1 Korintiërs 15 vers 52 staan, in 'n oomblik, in 'n oogwink by die laaste basyn, as daai shofar blaas. Maats, die vraag is ek en jy deel van die bruid? Want om deel te wees van die bruid is baie meer as om net te glo Yeshua is die bruidegom. Jakobus sê die duiwel glo dit ook. Maar daar is 'n liefdesverhouding wat onweerstaanbaar is. Dit is 'n liefdesverhouding so tussen 'n man en 'n vrou wat gaan trou. As 'n man en 'n vrou gaan trou, maats, is hulle baie lief vir mekaar. En soos 'n bruid uitvind waarvan haar bruidegom hou en nie hou nie, maats, so moet ons dalk ook uitvind waarvan ons bruidegom Yeshua hou, want hy gaan ons in 'n oogwink baie binnekort kom haal. Maats, en ons bruidegom Yeshua sê, as jy my liefhet, bewaar my gebooie. Maar maats, dink daaroor, hoe gaan ons Yeshua se gebooie bewaar as ons dit nie leer nie? As ons nie tyd maak om dit te leer nie? Ja, ons het nodig om elke dag die woord te lees en te leer, sodat ons kan uitvind waarvan ons bruidegom Yeshua hou en nie hou nie. Om sodoende sy gebooie te bewaar, sodat ons reg is vir wanneer hy ons in 'n oogwink kom haal. Die Bybel sê, die bruid en die gees roep uit, kom Yeshua, kom haal ons. En mag ons gereed wees, maats. Kom ons bid saam. Papa God, dankie vir die woord. Dankie dat u ons lief het, koning Yeshua, dat u ons bruidegom is en ons wil u bruid wees. Ons wil reg wees, ons wil u gebooie leer en ons wil doen net dit wat u behaag, dit waarvan u hou, want ons is lief vir u. Dankie vir u woord. Ek bid dit alles in Yeshua se naam en almal sê, Amen, Amen, Shalom maats.